Hartlik welkom by hierdie spesiale program. Dis die 90ste herdenking. Ons is deel daarvan. So dankie vir elke van julle en vir die mans en kinders en kos en alles en die diere by die huis los is. En ek hoop julle geniet die aanstaande. Ons program is deur die Christenvroue van Palestina saamgestel aan die aanleiding van Efesiërs 4 vers 1 tot 13. En ek vertrou dat hierdie boodskap in 176 lande oor die, in alle tale gaan versprei word en dat dit ons sal aanmoedig en inspireer om mekaar in moeilike omstandighede te leer verdra en lief hê. So kom ons open met gebed dat ons hier verrigting ordentlik begin. Liewe Heer en Hemelse Vader, dankie dat U ons hier bijeengebring het om saam met U te reis deur die land waar U ook tyd spandeer het, geleef en mense geleer het. Gee dat ons hier in Vreendal ook nou sal stil raak en bewus raak van die Gees wat hier teenwoordig is. Wees met elkeen van ons gedurende hierdie bijeenkoms en raak ons harte aan, Here. Amen. Nou gaan ons selgroep vir julle net hier instap met ons mandjies van Palestina. Vrugte groei oorvloediglik, hulle voer uit na alle lande oor die wêreld. En dat die kaktusplant, wat ons nou as die Turkswy ken, julle sal sien hier, is daarom so 'n voorbeeld van hom, is al jare in Palestina. En dit vorm natuurlike grense tussen die dorpies, en dan is dit ook 'n simbool van veerkragtigheid en oorlewing, te midde van baie harde en moeilike tye. Julle weet mos, hoe lyk die Karoo en die Noord-Kaap in die droogtegeteisterde gebiede, al wat daar is, is 'n Turkswyplant. Dis al wat daar oorleef as dit regtig droog is. So die Turkswyplant oorleef wanneer alle ander dinge vergaan, maar die blom en die vrug van die plant verteenwoordig die skoonheid en die oorlewing te midde van pyn en lyding. So nou vra ons dat ons elkeen net in homself bietjie stil raak en dink hoe hierdie eienskappe van skoonheid, maar van pyn en lyding, in jou lewe werk en wat dit vir jou beteken. So ons gee net so 2 minuutjies.
stem en laat my sing aan U heilige brand. Laat my mond die boodskap dra, hulp sal vind wat na U vra. Neem my goud en silver heer, niks noem ek my eie meer. Al my kennis en verstand stel ek in U Vader hand. Maak my hart vir U tot troon, wat in my woord rig my van gevoel en daad altyd na die wijse raad. Neem my lieve, laat het hier die gewijd is meer en meer. Laat my hart gedierig jy van dankbaarheid getuig. Goed, nou kyk ons na die kunstwerk wat speciaal geskilder is vir hierdie thema. Dis die kunstenaar Halima Aziz. En daar word drie Palestynse vroue voorgestel wat onder 'n boom in die natuur sit en bid. Die olyfboom of die takke is die simbool van 'n ewige en 'n oorvloedige lewe, omdat hulle vir duisende jare kan oorleef. Nou sê hulle, daar is nog olyfbome wat steeds staan in Palestina, wat in die Here se tyd ook daar was. So hoe awesome is dit, dat hy, jy moet ek so 'n klein boompie bygestaan het, wat nou 'n groot ou bejaarde boom is. Goed, die goue wortels beklemtoon die feit dat die Palestynë altyd sal bestaan, want hulle wortels is so diep. Jasmijn en papawers is oorvloediglik en betekenisvol vir die Palestynë. Die papawers herinner hulle aan die mense wat hulle lewens verloor het in hulle, vir hulle land. Dit is mos ook bekend oral dat die mens Poppy Day het, die Britte hou ook daarvan. So die papawers het daai betekenis wêreldwyd eintlik. En dan jasmijn, hulle maak jasmijn tee en dit troos en verenig mense. Nou in Suid-Afrika ken ons nie eintlik vreeslik jasmijn tee nie, ons drink koffie. En ons noem het seker daarom boere troos, want as daar iets gebeur het, dan sit ons die ketel aan. So, die traditionele Palestijnse rokke, ons het nou nie vanavond sulke rokke aan nie, maar dit is vrolik en is vol kuns en geskiedenis. Het is geborduur met ryk en kleurvolle kleure. Dan is daar sleutels wat simbolies is van hoop. Dis die hoop om terug te keer na Palestina. En die Palestynë het 'n gewoonte, hulle vat hierdie sleutel en hulle dra dit saam met hulle waar ook al hulle in die wêreld is, want dit herinner hulle daaraan dat hulle verdryf is uit daai huis. So daai huis waaruit hulle getrek het op Palestina, se sleutel vat hulle saam. Hulle dra dit wêreldwyd waar ook al hulle bly, is daai sleutel by hulle. En dan dra hulle daai sleutel oor aan hulle kinders om vir hulle die hoop te gee. So dit is vir hulle 'n simbool van hoop. So, nou gaan ons 'n bietjie sing en ons gaan almal saam sing Helder skyn die lig vir die nasie, Sarita. Helder skyn die lig vir die nasies, 'n vreugde glans om die mense te verlig, tot die hele wêreld kan sien is die lig. Mag die lig hier deur ons skyn.
Vrolijk klink ons lied vir die volke. Een prijslied bring al die nasies om ons saam. Door die hele wereld kan jy boer die naam. Mag jy loof hier dier ons klink. Balsem bring herstel vir die wonde. Een sagte salf vir die mense met ons seer. Door die hele wereld kan sien dat u genees. Mag u troos hier deur ons bied. Heer, die woord gee hoop aan die nasies. Een hart vol hoop om die volke te verblij. Door die hele wereld kan glo dat u bevry. Mag u hoop weer deur ons gee. Mag u hoop weer deur ons gee. Mag u hoop weer deur ons gee. Dankie Tanya, dit help as iemand voorsing. Ek was nie bereid om dit te doen nie. Goed, ons gaan oor na ons skriflesing toe. En Amanda gaan vir ons lees uit die 2020 vertaling. Efesiërs 4 vers 1 tot 13. Mikrofoonie. Okay. Eenheid van die kerk, daarom spoor ek julle aan, ek wat ter wille van die Here 'n gevangene is, om so te leef dat julle die roeping waarmee julle geroep is waardig is, deur mekaar met volkome nederigheid en sagge aardheid en met geduld en liefde te verdra, en julle daarop toe te lê om die eenheid wat die Gees bewerk te bewaar deur die band van vrede. Een liggaam en een gees, soos julle ook deur julle roeping tot een hoop geroep is, een Here, een geloof, een doop, een God en Vader van almal, wat oor almal en deur almal en in almal is. Maar elkeen van ons is 'n genadegawe, geskenk soos Christus dit uitgedeel het. Daarom staan daar, toe hy opgevaar het na bo, het hy krygsgevangenes weggevoer. Hy het gawes aan die mense gegee. Hy het opgevaar waarop anders dui dat as hy eers neergedaal het na die laer dele van die aarde. Die een wat neergedaal het is dieselfde een wat opgevaar het tot bo al die hemele, sodat hy alle dinge kon vul. En hy het sommige as apostels, ander as profete, ander as evangeliste en ander as herders en leraars gegee, om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk en die liggaam van Christus op te bou, totdat ons almal kom tot eenheid in geloof en in kennis van die Seun van God, en tot ons tot 'n volwassenheid wat in ooreenstemming is met die volgroeide gestalte van die volheid van Christus. Ek lees vir julle Efesiërs 4 vers 1 tot 13 uit die boodskap uit. Ek sit hier in die tronk omdat ek vir die Here werk. Dit wys hoe ernstig ek oor hierdie dinge is. En juist daarom vra ek julle mooi. Leef so dat God trots kan wees dat hy julle na hom toe geroep het. Moenie voor op die wa wees nie en behandel ander mense so dat dit vir hulle lekker is om by julle te wees. As iemand jou kwaad maak of irriteer, beheer jouself, die is steeds mooi teenoor hom op te tree. Laat liefde julle loyaal teenoor mekaar hou, ook wanneer julle voel julle het nou vereers genoeg van mekaar gehad. Die Heilige Gees het van ons een hegte span vir God gemaak.
Hierdie een wees en saam wees moet ons tot elke prys bewaar. Ons moet nie toelaat dat enige iets tussen ons kom wat die goeie verhouding tussen ons bederf nie. God is nie verdeel nie. Daar is net een liggaam van Christus waarvan ons deel is en net een Heilige Gees. Ons almal se hoop is ook een en dieselfde. Ons dien een Here. Ons geloof is dieselfde en daar is net een doop. En dan is daar ook net een God en hy is die Vader van ons almal. Niks en niemand is soos hy nie, want hy is belangriker as alles en almal. Hy werk deur ons en woon in ons. Christus het vir elkeen van ons iets besonders gegee om in die gemeente te doen. Hierdie spesiale geskenke het hy vir ons gegee, sonder dat een van ons dit verdien het. Daarom sê die skrif van Jesus, toe hy terug is hemel toe, het hy teruggegaan soos 'n koning wat die oorlog gewen het. Almal kom aan sy vyande sien dat hy gewen het en hy het geskenke aan die mense uitgedeel. Wat precies beteken hierdie teruggaan hemel toe? Dit beteken mos dat hy voorheen in die hemel was en toe na die aarde afgekom het. Juis, hy is terug hemel toe. Nou is daar nie een hoekie of kantjie van hierdie heelal waar Jesus nie teenwoordig is nie. Hierdie Christus het vir ons speciale dinge gegee om in die gemeente te doen. Nie elkeen van ons het dieselfde gekruim te doen nie. Party van ons het hy gestuur om sy boodskap op ander plekke te gaan verkondig, terwyl ander weer die gawe gekry het om speciale boodskap aan die gemeente self oor te dra. Dan is daar ook party wat die boodskap oor Jesus mooi vir mense kan verduidelik. Ander wat mense kan help en lei as hulle hulp nodig het. En ander wat soos goeie onderwysers mense stap vir stap kan leer wat die boodskap van God alles behels. Hierdie mense met die spesiale gawes wat hulle gekry het, werk saam om die gemeenskap te help om voor te berei om hulle werk as Christene in die wêreld goed te kan doen. Op die manier sal die liggaam van Christus sterk word en kan wees wat het behoort te wees. So sal ons al hoe nader aan mekaar beweeg en al hoe meer hun eenheid vorm. Saam sal ons die Seun van God beter leer ken en meer op hom vertrou. Dan sal ons soos geestelike grootmense word, so volwasse in ons geestelike lewe soos Christus self. Dankie Letitia. Ek het 'n oulike vriendinne. Goed. Die Christenvroue van Palestina wil ons aanmoedig en inspireer om mekaar tydens moeilike omstandighede in liefde te verdra. Hulle nooi ons uit om na aanleiding van hierdie teksverse aksie te neem en te besin oor die tema. God roep ons ook om 'n eenheid te vorm in die gemeente, om dit uit te bou. En indien jy jou roeping as gelowige in jou omgewing wil uitleef, dink 'n bietjie. Vir wie moet jy vergewe? Is daar iets of iemand wat keer dat jy jou roeping uitleef? Wie het jou begrip, jou vriendskap, jou liefde en jou ondersteuning nodig? Is ons dan vandag so besig met ons eie lewens dat ons nie nood in ons medemens raak sien nie? En wat gaan jy doen en watter gawes wat God jou gegee het, gaan jy gebruik om aan jou roeping te voldoen? God roep ons. Met ander woorde, dis 'n opdrag. Om mekaar ten spyte van ongeregtigheid, oorloë, lyding, verskillende opinies te verdra. Ons moet ander mense met liefde, vriendelikheid, nederigheid en geduld verdra. En dis nogal moeilik as mens dink dis 'n opdrag en in die hitte van die stryd, dan raak jy so kwaad of lelik met iemand. God verwag van ons om mense te vergewe, al het ons seer gekry. Soms moet ons onsself ook eers vergewe, voor jy iemand anders kan vergewe. Ons kan hierdie dinge slegs reg kry, as die Heilige Gees in jou hart woon. Ons selgroep is juist nou besig om die Heilige Gees van nader te leer ken. En 'n oulike beskrywing wat ons nou in ons werkboekie gekry het, is as jy die Heilige Gees regtig ken en as hy in jou woon, dan woon hy in jou hart. As hy nog net 'n vaag figuur is in jou lewe,
dan sit hy op jou skouer. So ek wil graag vir julle sê, nooi hom in jou hart, haal hom af van die skouer af en leef jou roeping. Goed, julle het elkeen 'n olyftakkie gekry, saam met julle boekmerkie. Ons gaan nou die olyftakkie met die een langs jou ruil. En dit is net om te sê, terwyl ons dit doen, wil ons sê, vrede van Christus is met jou. Maar ons gaan dit in Arabies sê, so ons gaan sê, Salam al-Masih. So Salam al-Masih, almal van julle. En dan hou jy jou olyftakkie en jy sit hom waar jy herinner word dat jy in vrede en liefde met mekaar moet lewe. Al is dit daar by jou werk, daar waar jy so nou en dan 'n bietjie warm onder die kraag raak of in jou motor, ons moet vir Anton een gee, want hy praat ons gereeld oor sy padwoede. So, lewe in liefde en vrede met mekaar. Ek wil hê ons moet nou oorgaan in gebed en ons maak so groepies van 4 of hoe julle gemaklik is in julle ry. En dan het ek nou hier gewetsversoeke wat ons op die bord gelys het. Ons bid vir vroue reg oor die wêreld en vir almal in nood. Ons bid vir vrede. Ons bid vir vroue wat nie toegang het tot onderwys en basiese regte nie. Ons kan bid vir ons kerke en regering wat veilige plekke vir vroue in nood moet skep. Ons bid vir ons vlugtelinge. Ons bid vir Suid-Afrikaanse vroue dat ons veral in liefde teenoor mekaar sal optree. Ons bid vir siekes en almal wat treur. Bid vir die skepping wat ons so vernietig. Sonder om daaraan te dink eers. En dan bid ons vir seën vir ons eie gemeente. So julle kan daai lysie volg. Julle kan net 2 of 3 van hom vat, net soos julle wil. Maar kom ons raak stil en dan wanneer almal klaar stil geraak het, sal ek net afsluit vir ons.
Kom ons sluit af. Liefdevolle Heer, dankie dat U ons seën en ons gebede verhoor. O Heer, ons wil vanaand opnuut vir ons verbind tot vrede. Wees ons asseblief genadig en vul ons harte met U vreugde. U ken ons harte, Here, en U ken ons behoeftes. Baie dankie dat U ons liefhet ten spyte van al ons sondes. En ons vra dit alles in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Nou wil ek vra dat julle inhak by mekaar hande vat, soms so oor die rye, en dan vorm ons 'n gebedsketting terwyl ons die Onse Vader sing. En daarna gaan, is julle welkom om iets te drink en te eet saam met ons. Ons Vader wat woon in die hemel, geheilig sy U naam. Laat U ryk kom, U wil geskied, soos in die hemel so op die aarde. Gee ons vandag ons dagse brood, en vergeef ons al ons skulde, net soos ons vergewe die wat teen ons sondig. Laat kom ons nie in die versoeking, maar verlos ons van die bose, want U is die ryk en die sterkte en die ere vir ewig en ewig. Amen. Vir ewig en ewig. Ek kry dan net die geleentheid om dankie te sê vir ons selgroep wat so reg gestaan het hier en gehelp het met alles. So ons vandag nou, maar die wat ietsie wil drink en 'n dingetjie wil hê, julle is baie welkom. Gaan geniet julle week verder en die naweek.